Okay. Elyn, baie dankie dat jy hier is. Elyn is 'n ou kliënt van my en ek wil graag vir haar vra wat sy van Anelias dink. Weet jy, Anelias is my so sinoniem met Palliser. Ek sien sy ry het altyd daai klein perskarretjie gery. Nou is dit 'n mooi groter ene, 'n wit een, maar goed, bemark en jy weet van Anelias, so ja, daar ek weet sy's net oral. Wat dink jy van ons diens, Elyn? Ek kan net sê ons het baie diens gehad. Ons het nou baie lang jare besluit om ons huis in die mark te sit en ons is nie gereelde trekkers nie, so vir ons was dit 'n vreeslike ding, maar Anelia het alles so maklik en so vinnig laat klink. Wat het vir julle persoonlik beteken? Weet jy die feit dat ons geweet het ons is by 'n baie goeie op en wakker eiendomsagent het dit vir ons makliker gemaak. Ons kon gaan vakansie hou het en geweet ons huis word bemark intussen. Sleutel gegee, daar was nooit probleme nie. Hulle was baie professioneel, daar's altyd lank voor die tyd vir ons gereël vir 'n afspraak. So jy het presies geweet waar jy staan en ons is kort op hoogte gehou. So dit was vir ons 'n baie maklike ding op die ou einde. Ag, dankie Elyn. Vir die tweede keer.